Ekonome praat al sedert Desember van die Ramaphosa-lente wat aangebreek het en al meer Suid-Afrikaners van oor die spektrum heen stem saam dat 'n nuwe politieke klimaat in die land heers. Na president Cyril Ramaphosa se staatsrede Vrydag aand is daar vir die eerste keer in 'n lang tyd weer 'n positiewe gevoel oor die land. Vandag se debat oor die staatsrede wys selfs die opposisie sê Suid-Afrika staan aan die vooraand van 'n nuwe era. Dit is verstaanbaar. Onder oud-president Jacob Zuma was neerslagtigheid aan die orde van die dag. Ons moes keer op keer hoor, ook op die program, hoe Zuma by die soveelste skandaal betrek word, hoe sy vriende die staatskas plunder en hoe onbekwame ministers ons vir die gek hou. Ramaphosa het beloof daardie dae is verby. En in vanaand se program gaan ons juis bespreek wat sy belangrikste taak is. Baie welkom. Kom ons begin met hierdie verslag van Ilze-Marie le Roux oor vandag se gebeure in die parlement. Sedert president Cyril Ramaphosa se inhuldiging sing die ANC 'n deuntjie van eenheid in die parlement. Boonop is die staatsrede vanuit alle oorde geloof as die begin van 'n nuwe era. Nou dat die opposisie se gunsteling slaansak, oud-president Jacob Zuma verwyder is, sê hulle selfs dis tyd om saam te werk. On Friday night, we all stood up to applaud the president after his State of the Nation address. And I'll be honest with you, it felt good. It felt good to be a member of this august house with its dignity restored. I want to state very clear on behalf of the EFF that we are willing to give you a chance as a President of the Republic of South Africa, as head of state and government. The President has indeed given us hope for change and renewal. He has spelled out exactly what he's going to do in a way that everyone can understand. For that we thank him. For your solemn speech, Your Excellency, as a statement of intent, I give you 10 out of 10. When an opponent has done well, one must applaud and say, well done. Well done on your speech, Mr. President. Your message has restored hope and put South Africa on the right track for the restoration of our dignity. Ek wil vir die agbare president duidelik sê, die Vryheidsfront Plus wil hande vat en bou aan 'n beter toekoms, nie 'n beter verlede nie. Moet egter nie dink Ramaphosa het skielik 'n vrypas nie. Hy is amptelik gevra om die omstrede kernkragplanne in die kiem te smoor, die hoë werkloosheidssyfer onder beheer te bring en die regering se reusagtige loonrekening te besnoei. Asof die take nie gewigtig genoeg is nie, moet Ramaphosa ook nog van alle korrupte kabinetslede ontslaa raak. Daar word hard bespiegel oor wanneer Ramaphosa die kabinet gaan skommel. Die DA se leier, Mane, het vandag die ministers vir die trekpas behoort te kry, sommer by name genoem. Show South Africa that you're really serious about fighting corruption in your party and fire Batabile Dlamini, Faith Mutambi, Musebenzi Zwane, Melusi Gigaba, Des van Rooyen, David Maslobo, Lynn Brown, and Mr. 7,000 rands per night, Bongani Bongo, out of your cabinet. In sy staatsrede het Ramaphosa gesê grondonteeneming sonder vergoeding is 'n moontlikheid. Die EFF se leier, Julius Malema, is 'n groot voorstander hiervan en het gesê hy hoop Ramaphosa voer dit deur. Mr. President, expropriation of land without compensation mentioned by you did not capture the headlines because they know you are bluffing. They know you are not serious about it. Anybody who is worried about investment in South Africa would have been worried when you mentioned expropriation of land without compensation. But you told them, I'm just passing time. Don't worry, I'm silencing my opponents in the ANC. This cannot be an issue to bluff about. This cannot be an issue to pass time with. It's an emotive issue and you only mention it if you mean it. It's not a matter that you can go around joking about it. Ramaphosa sal Dinsdag op die debat reageer. Tim du Plessis is hier by my in die ateljee. Tim, ons mag tog sekerlik optimisties en opgewonde wees, maar daar lê harde werk voor. Absoluut so. Ek dink is belangrik, jy weet, net ons almal verdien 'n blaaskans. Lourensa, en ons het nou na hierdie oppositieleiers geluister en ons besef eintlik nou eers hoe Zuma ons gerenoveer het
die Engelse woord is gebrutaliseer het, maar verrenoveer het. Hoe hy ons het lei amper aan 'n syndroom as gevolg van hom. En hierso ewe skielik, jy weet, het ons, en is baie belangrik, het ons 'n rasionele president, wat luister na mense se argumente, en ek is seker daarvan, as hy reageer, gaan hy rasioneel reageer, en hy gaan reageer op die vrae wat pertinent vir hom gestel is. Dink terug, hoe was dit met Zuma gewees in vorige debatte? Hy het probeer belag, kondlo, onthou jy daai, wat hy broken president. Dis reg, ja. Hy het 'n bespotting gemaak. Presies, met 'n geweldige ernstige ding wat Musi vir hom gesê het. Ek is seker daarvan dat Ramaphosa gaan met hierdie ouens in debat tree en hier's pertinente punte gemaak. Hierdie kwessie oor die grond, jy kan sien hier's geweldige emosie rondom hierdie ding. Dis 'n moeilike ding vir hulle almal om te hanteer. Die ANC is nie 100% eerlik hieroor nie. Hy het 'n gifbeker gekry by die konferensie by Nasrek oor hierdie ding en hy sal dit moet hanteer, maar ek is seker daarvan hy sal 'n manier uitvind om dit te doen. Maar vir nou is dit belangrik dat ons kan, soos al die oppositieleiers gesê het, 10 punte het Buthelezi gesê, Bolomisa het vir hom hande geklap en so. Dit is asof daar weer 'n waardigheid is, in die parlement. Ek bedoel, ek onthou vorige jaar het ons maar net gewag vir die wit hemde om in te kom, om die EFF uit te smyt, maar is asof hulle nou fokus op beleid en om weer die waardigheid van die parlement te herstel. Absoluut, ek dink dit is 'n baie belangrike ding. Dit is 'n forum, soos wat hy in sy openings, toe hy gesê het, toe hy verkies is, ek wil hê ons moet die orde herstel, hierdie moet 'n plek van debat wees. Gaan kyk na die debatte in die Britse laarhuis, dan kan jy sien waar dit gebeur. Ons moet nou net vir een ding oppas. Ons moet nou nie, soos 'n vriend gesê het, 'n vis prys omdat hy kan swem nie. Net omdat hy rasioneel is, net omdat hy hom presidensieel gedra, beteken nie hy is altyd reg en gaan altyd alles reg doen nie. Ons is hier in 'n tipe van 'n wittebroods-tydperk in en so, almal gee om die voordeel van die twyfel. Almal sê nee, wat ons vertrou jy totdat jy ons verkeerd bewys. Ons moet waaksaam bly. Dis die groot les wat die Zuma jare ons geleer het. En as meneer Ramaphosa, soos hy Vrydag aand gepraat het en hy daai mooi lied aangehaal van New Masakela en hy sê, jy weet, ek wil help, ek wil die armes help en die mense wat swaar kry, stuur my. Dan moet ons nou oppas om te sê, hoor die president, ek is saam met jou, stuur my saam met jou. Ons moet oppas daarvoor. Ons werk, veral ons in die media, die burgerlike organisasies, die oppositiepartye, moet waaksaam bly. Die prys van vryheid is die ewigdurende waaksaamheid. Ek is seker hy is bewus van hierdie tydsgees en hierdie gevoel van welwillendheid wat hy nou het, maar hy het moeilike besluite wat hy nou moet neem. Hy het baie moeilike besluite wat hy moet neem, want ek meen, hulle het hom druk gesit, hulle het aan elke tweede, derde spreker van die oppositiebanke het aangegaan oor die onbekwame, korrupte ministers wat daar sit. En hy is onder druk. Jy moet eers die trekpas kry. Wel, ek sou sê Batabile Dlamini, Batabile Dlamini, die minister van SASSA. Ek dink sy behoort definitief eers die trek in Lynbrand tweede. Maar dit gaan vir hom moeilik wees, want baie van hulle is getroue Zuma mense, jy weet, onthou daai wonde wat by Nasrek toegedoen is met daai groot verdeeldheid is nog nie heeltemal toe nie. So hy moet omsigtig reageer met hierdie ding. Maar ek het 'n vermoede hy besef, want jy weet, hy het nie vreeslik baie tyd nie. Hy kan nie rustig terugsit en sê kom ons wag tot na die begroting nie. Hy moet 'n bepaalde momentum aan die gang kry. En laat ons dit maar vir mekaar sê, daar's geweldig baie werk wat gedoen moet word. Die staatsondernemings, daar's ontsettend baie van die ministeries, die ministers op hulle wagbeurte goed het drasties skeef geloop. Die SASSA ding is 'n massiewe krisis. Ek het vanaand weer gesien iemand sê, hoorie, hierdie spertyd wat nader kom, daar is groot probleme wat nie uitgesorteer word nie as gevolg van hierdie minister. En hy moet vinnig optree daar, so het nie tyd nie. Maar hy het ook om sy, kom sê dit maar om sy witbrood so bietjie te verleng. Ons wil dit mos maar almal doen. Sal hy 'n paar goedjies moet doen en hy sal met raakvat met hierdie kabinet van hom. Hoe belangrik is dit dat hy nou begin, jy weet, spasie sit tussen hom en Zuma, dat hy begin noem, jy weet, dat hy Zuma se foute noem en dat hy, jy weet, sê hoekom die ANC vir Zuma herroep het. Ek dink hulle moet by daai punt, dis baie belangrike ding wat hulle moet doen. Hulle is onder druk daaroor, want hulle kan nie sê nie, want jy sien, hulle is medepligtig. Hulle het daar gesit veral vir die afgelope 3 jaar van in Kanla reg deur al die skandale. Daai parlementslede wat nou so cheer en hande klap daar as Ramaphosa praat. Hulle was die enablers gewees om daai woord te gebruik. Hulle het Zuma in staat gestel om hierdie goed te doen. Toe herroep hulle hom uit die bloute uit en toe sê hy, but what have I done wrong? Jy weet, hulle het nooit vir hom gesê nie en hulle kan nie sê nie, want as hulle sê dan is hulle medepligtig. Ramaphosa is redelik bokant daai ding uit, jy weet. Hy het 'n strategiese spel gespeel. Hy moes wag totdat hy die mag kon kry totdat hy beweeg het. Maar baie van die ander
het nie hulle plig gedoen nie. Hulle het Zuma maar net soort van goedsmoeds toegelaat om te doen wat hy doen. Hulle sal een of ander tyd moet kom. Hy het al klaar 'n groot heel wat afstand tussen hom en die blote feit dat hy sê dis 'n nuwe era, ons dinge gaan nou anders gedoen word en so sit al redelik afstand tussen hom en Zuma. Maar hy moet 'n paar van Zuma se lieflingsstandpunte moet hy baie uitdruklik repudieer vir sy eie geloofwaardigheid en om hierdie proses vorentoe te vat ook. Tim, net baie kortliks, wat moet hy nou doen om seker te maak op partyvlak dat 'n persoon so Zuma nie weer oor 5 jaar gekies word nie? Ek dink dit sal sommer gebeur nie. Ek dink oor 5 jaar gaan meneer Zuma 81 wees. Ek meen, kyk hoe lyk meneer Buthelezi, hy is, jy weet, hier by in sy middel 80s rond. Ek dink dit is sy probleem nie. En hy het nou 2-3 jaar om homself te konsolideer en dan 2 jaar om klaar te maak, dan wil hy gaan waarskynlik vir sy tweede termyn. So ek het 'n vermoede, ek dink dit sal meneer Zuma wees nie, maar die probleem is mense in meneer Zuma se kamp, mense uit meneer Zuma se denkwêreld, die ou Afrika sterk manne. Dis die probleem. Dit sal nie noodwendig meneer Zuma wees nie, maar iemand soos hy. Tim, baie dankie vir jou tyd vanaand.